Goeienaand broers en susters. Baie welkom dat ons vanavond weer hier by mekaar kan wees, dat ons ook mag saam dink oor die tyd, die tweede dag, waarin ons hier so sit as Kerk van Christus, om ook sy naam te kan aanroep in hierdie tyd. Ons weet dat selfs in die aande een mens eindelijk baie begin oordink oor hierdie sake, en dat ons nie eindelijk weet wanneer ons, wat ons gedagtes moet wees in die aande nie. Daarom het ek besluit om die oordenkings in die aande uit te saai, dat mens rustig kan word, dat mens kan saamdink, voordat die gedagtes begin maal wanneer mens in die bed klim. Ek wil graag vanavond vir ons lees uit Psalm 27 uit, en dan so paar gedagtes daar saam met julle deel rondom die saak. Ek lees ons Psalm 27 vers 1 tot 14, en ons gaan op vers 5 en 6 specifiek focus, en dan ook op vers 14 van David: Die Heere is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heere is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vijande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis woon om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompetgeklank my offers bring, ek sal 'n lied sing tot eer van die Here, terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister tog na my, Here, as ek roep. Wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat U gesê het, julle moet my kom dien, ek is hier om U te dien, Here. Moet U tog nie van my verberg nie, moet my tog nie wegstuur terwyl U toornig is nie, want U was nog altyd my hulp. Moet tog my nie verstoot en verlaat nie, want U alleen is die God wat my red. Al sal my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. Leer my U wil, Here, en lei my op 'n gelyk pad, sodat my vyand nie hulle sin kry nie. Moet tog nie oorgee aan die vernuin van my teestanders nie, want daar staan vals getuienis teen oor my en hulle blaas geweld teen my aan. As ek daarom nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Vers 14 sluit op 'n besondere manier hierdie Psalm af, wanneer die Here sê vertrou op hom. En wanneer ons die hele saak van die Psalm mooi gaan saamvat, dan sien ons dat Psalm 27 in werklikheid is 'n lofsang oor blye Gods vertroue. En ons sien dan in hierdie lofsang wat die psalmdigter sing, antisipeer hy dat hy deur swaar tye gaan gaan. En hy bid vanaf vers 7. Sien ons gaan die lofsang om na 'n gebed toe dat die Here hom sal bewaar. Die begeerte van die psalmdigter is egter besonders wanneer ons sien dat hy het een ding van die Here gevra. En dat is dat hy altyd sal wees in die huis van die Here. In die taal van die psalm kan ons dit werklik vertaal dat hy die teenwoordigheid van die Here begeer wanneer tye swaar gaan. Dit is besonders dat ons bemerk, die psalmdigter vra nie onmiddellik dat die Here verligting sal gee oor op sy omstandighede nie. My vra nie dat die Here met hom sal wees. My broers en susters, swaar omstandighede, tye van beproeving, tye waardeur ons nou gaan met COVID-19, hierdie 21 dae van afsondering, nêrens in die skrif lees ons dat ons daarvan gespaar gaan word nie. Maar wat die skrif van volop is, en spesifiek Psalm 27, is dat die Here met ons sal wees wanneer hierdie dinge aanbreek. Nou die groot vraag wat ons onsself kan vra is, wat is jou grootste begeerte op hierdie stadium? Is dit om uit die huis uit te kan kom, om te kan werk, inkopies te gaan doen, by vriende te gaan kuier? Psalm 27 rig ons begeerte, dat ons
een ding verlang. En dit is nie dat die Heer ons nie sal verlaat in hierdie tyd nie. Na die psalmdigter sluit hierdie psalm op 'n besondere belydenis af. Wees sterk, vertrou op die Heer en hou goeie moed. Hoekom kan hy dit sê? Hoekom spreek hy homself so sterk aan om dit te doen? Want hy praat met homself wanneer hy dit sê. En die Heilige Gees praat deur hom met ons vanaand ook. Omdat die Heer dit werklik sal doen. Ons het gisteraand ook daarop, gister althans daarop gefokus, dat die Heer ons gekoop het deur die bloed van Christus. Daarom moet ons begeertes reg rig nou. En dat ons sal inrig om in hierdie tyd die Heer te kan loof en prys. Die 21 dae van afsondering gee ons ook nie afsondering van die Here af nie, inteendeel, dit is 'n geleentheid om ons nader aan die Here te bring. Die vertroue van die gelowige vorm 'n lofpsalm. En selfs in hierdie moeilikste tye moet ons lofpsalm sing. Dat ons die Here kan loof en dank dat hy met ons is en dat hy ons dra deur hierdie tyd. Wanneer ons vanaand in die bed klim en ons gedagtes begin maal, moet ons gedagtes terugvat na die Here toe, wat ook alles in sy hand het. En dat ons ook weet, hierdie saak is nie buite die mag van ons Hemelse Vader nie. En dat ons net sal bid, Here, wees met ons. Lei ons deur hierdie saak, deur die Heilige Gees. Deur die woord wat ons elke dag mag lees. Wat ons elke dag mag oordink. Hou in goeie moed, broers en susters. Goeie moed ten spyte van swaar tye. Moenie dat swaar tye julle geloof bepaal nie, maar laat jou geloof jou lei deur swaar tye, sodat ons ook nou oor Facebook, deur die internet, die Here as een gemeente, as een kerk mag saam loof en prys. En ook môre wanneer ons erediens mag hou om 9:00, as die Here wil, dat die eenheid van die kerk nie bepaal word dat ons saam onder een dak sit nie, maar dat ons saam is in een geloof, saamgebind deur een Gees. En dat die begeerte dat ons weer mag saamtrek en mag saamsing, elke dag al hoe groter word by ons. Ek bid vir julle 'n geseënde aand toe, en kom ons sit so, dan bid ons ook saam. Ons almagtige God en Hemelse Vader, ons mag voor U nader, en ons mag bid. En in ons gebed mag ons U loof dat U hierdie ook oor ons pad gebring het. Wat ons weet, wat ook al U bewerk, dit is goed. Gee ons rustigheid, Here. Gee ons vertroue in U. Daar is soveel dinge om oor bekommerd te wees. Maar gee dat ons een begeerte sal wees, en dit is om U te kan loof. Om in U teenwoordigheid te mag lewe. Gaan saam met ons deur hierdie nag. Gee dat ons sal rustig slaap in U vertroue en waak oor ons. Wek ons môreoggend in die heerlikheid wanneer ons weer 'n nuwe rustdag betree. En gee dat ons ook almal eenparig by mekaar sal kom om erediens te hou. Dat ons saam sal loof en prys. O Here, as dit U wil is, gee ook dat hierdie ding sal verbygaan. Dat ons ook weer as kerk fisies by mekaar kan kom. En gee dat die begeerte om U te loof en te prys nie sal vervlou nie, maar sal versterk. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Geseënde aand vir U broers en susters.